Hallo, ek is Herman Groenewald. Ek verteenwoordig John Deere Financial hierdie jaar weer hier by Nampo 2023. Dis vir ons baie lekker om weer die jaar hier te wees. Dis ongelooflike gees wat hier is. Hier is baie mense wat vir ons kom kuier. Dis lekker om weer met ons kliënte bietjie skouers te skuur en ons doen goeie besigheid hierdie jaar. Ons het so paar spesiale aanbiedinge wat ons vir julle kan bied hierdie jaar. Ons eerste aanbieding is die 5075, die 9x3 transmissie. Wat ons een lekker prima minus 9 vir julle kan gee op een structuur wat ons voorstel. Ek wil vir ons kliënte sê, die structuur wat ons voorstel is net een voorbeeld. So as julle bietjie iets anders wil doen met die structuur, kom gesels met ons en ons verander die structuur wat jou pas maak, pas. Ons het ook op die 5090 het ons speciale aanbieding. Daar sal kan ons jou prima minus 6 bied. So kom gesels met ons, dis ook een goeie aanbieding wat ons het. En dan verder hierdie jaar constructietoerusting, ons grondsverskuiving toerusting. Daar sit ons 5 producten wat ons ook speciale koerse aanbied. So kom gesels bietjie met ons, dit gaan lekker wees. En dan wil ek ook vir ons kliënte sê, as julle nou nie by Nampo vir ons kan kom kuier nie, ons het hierdie aanbieding, hulle gaan nog so daarom hier na Junie toe aangou. So kyk op ons websites, kyk op sociale media, en heel beste is, gaan na ons handelaars, gesels met hulle, en dan vraag sommer dat hulle julle voorstel aan ons span, ook wat vir julle kan help met die financiering en speciale aanbiedinge wat ons vir julle kan gee.